Ek lees dat 'n nuwe wet onlangs in Kanada aangeneem is, een wat bepaal dat as jou seun op die ouderdom van 8 jaar besluit dat hy 'n meisie is, maar jy weier om hom in 'n rok skool toe te laat gaan, dan het die regering die reg om hom uit jou huis te verwyder. Dis duidelik dat ons in 'n tyd leef van wetteloosheid, maar dit is nie regtig iets nuuts nie. Die bekende onderwyser Aesop was ook beïndruk deur die duisternis om ons en hy het dit in die vorm van 'n fabel gedeel. Hy het gesê dat 'n wolf in 'n grot gewoon het en dat hy 'n goeie voorraad kos vir homself vir die winter bymekaar gemaak het. Hy het gesorg dat hy altyd naby sy grot bly om met sy eie sake besig gehou. 'n Jakkals het die wolf begin mis en hy het voorgegee dat hy kom kuier om na wolf se welstand te vra. Hy het by die bek van die grot gekom, geroep en ingeloer. Hy was beïndruk met die baie kos wat hy gesien het, maar wolf het net nors gesê dat hy veelste siek was om met 'n jakkals te kuier. Jakkals het weggedraf, maar hy kon die prentjie van die baie kos van wolf nie uit sy gedagte kry nie. Op sy pad het hy 'n skaapwagter raakgeloop. Hy het vir hom gesê om vir homself 'n goeie kierie te kry en dan saam met hom te kom en hy sal vir hom wys waar wolf wegkruip. Die herder het saamgekom, hy het die wolf doodgemaak. Die jakkals was baie bly en dadelik in die grot ingetrek. Hy kon egter nie lank die vrugte van sy valse vriendskap met wolf geniet nie, want 'n paar dae later is van die skaapwagter sy skape dood en hy het na die jakkals kom soek, het hom in die grot gekry, hom ook doodgemaak. Dis nou Aesop se indruk. In 'n tyd waar die verkeere opgehemel word, is dit nog steeds net die Christene wat die Heilige Gees wil gebruik om 'n geestelike verandering te bring. Dit is ons wat teen die duisternis moet ingaan. Ons moet bid vir verlossing van die gees van hierdie tyd en sê, Here, ek wil nie deel wees van die probleem nie. Ek wil deel wees van die oplossing. Gee my u Heilige Gees, gee my u gedagtes, gee my u hart vir die menigtes, help my om selfs my vyande lief te hê. Dink vir 'n oomblik hoe duisternis 'n hele see kan toemaak. Storms kan kom en dreig om matrose en almal wat daar vaar in te sluk. Al wat nodig is om daardie duisternis teë te werk en baie na veiligheid te bring, is 'n sterk gloeilamp. Ek was al in vier torings. Dis verstommend as jy die grootheid van die omgewing, die hoe erg die wind is, die sterk die golwe is in ag neem. En dan besef jy, 'n klein gloeilamp op die regte plek bring soveel hoop. Dit kan 'n ligstraal kilometers ver uitstuur wat sê, hier is die pad na veiligheid. Maak nie saak hoe hard die duisternis probeer nie. Dit kan nooit die lig uitdoof nie. Dis hoekom Jesus gesê het, julle is die lig vir die wêreld. 'N Stad wat op 'n heuwel lê, kan nie weggesteek word nie. Dis Matteus 5 vers 14. As ek en jy bereid is om gehoorsaam te wees, kan ons nie weggesteek word nie. Maar die Heilige Gees werk op sy eie manier. Dink aan hierdie voorbeeld. As jy 3 koppies rys sou kook, hoeveel koppies sout voeg jy daarby? Sou jy ook 3 koppies sout daarby voeg? Beslis nie. In elke voorbereiding van die rys, is die rys baie meer as die sout, maar 'n bietjie sout maak 'n groot verskil. Dit maak 'n groot impak. In die kamer waarin jy tans is, kan jy opkyk aan die plafon. Wat is die grootte van die gloeilamp in vergelyking met die grootte van die kamer? Dis waarskynlik in 'n verhouding van 1 tot 5000. Tog vlug die duisternis sodra die gloeilamp aangeskakel word. As die sout van die aarde en die lig van die wêreld, kan die Heilige Gees ons gebruik om steeds groot dinge te laat gebeur. Soms, omdat ons oorweldig voel oor die omvang van die duisternis en die boosheid rondom ons, gaan ons saam in die stroom in plaas daarvan om op te staan vir wat reg is. Onthou, min beteken nie niks werd nie. Hou op om te wag aan die kant van die meerderheid. Hulle is die reis van die wêreld. Jy is die sout van die wêreld. Hulle is die kamer. Jy is die lig. Vertrou die Heilige Gees om jou invloed te laat geld. Vertrou hom om vandag die sout in iemand se lewe te wees. Kom ons bid saam. Here, ons wil hierdie week in U naam ingaan. Ons is die sout en die lig. Amen.